O nee, sis. Hoekom ruik dit soos 'n aftreeoord hier binne? My neushare My is. voël is so fucking groot. Hy praat kak met julle, okay? Dis heeltemal te groot vir enige mansmens. Wil jy 'n grappietjie hoor? Nee, asseblief nie. Wat het argitekte en manlike pompsterre in gemeen? Sê maar. Hulle word betaal om goeders Om goeders te. om goeders direk te hou. So hoe voel dit om 'n dwerg te spyker, jou sif mens, hè? Hoe het dit gevoel om so laag te buk vir liefde? Dit moes seker 'n klein bietjie plesierig wees. Wat is die verskil tussen Stephen Hawking en sy rekenaar? Sy rekenaar. Sy rekenaar kan hardloop. Jy kan hom ook aanskakel. Hou op met hierdie oneerbiedige grappies. Elke keer as ek my rug draai, dan sê hulle onwettige kak. Ek het 'n selfmoordnommer in Saudi-Arabië gebel vir hulp, maar hulle het net opgewonde geraak en gevra of ek 'n vliegtuig in 'n gebou kon vlieg. Die poeslike polisie is by die deur, mense. Nou die dag het iemand 'n kus aan my probeer verkoop. Toe sê ek vir hom dis die laaste ding wat ek nodig het. Glad nie veil genoeg nie, ek dink. Ek het 'n posbriefie gekry. Wat leus. My vriend moer sy vrou. Moet ek die SPCA bel? Wat 'n kak stuur jy vir die ryk mense in ons land? Wat doen jy as jou tydskrif klaar is? Jy herlaai hom en skiet verder. Fok tog mense, daardie een maak nie eers sin nie.